Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en baie welkom hierso by ons daaglikse oordeenkings. Ons is besig om die woorde van Jesus te verpersoonlik en ons trek vandag by Johannes 15 vanaf vers 9, die tweede gedeelte. Kom ons lees saam. Ek het julle net so lief soos die Vader my lief het, wikkel julle elke oomblik van die dag in hierdie liefde van my toe. Nou ek dink meeste van ons sal weet dat die Here se liefde is, daar's regtig geen einde aan dit nie. Romeine getuig daarvan dat regtig niks kan ons skei van Jesus se liefde af nie. Maar lewe jy elke dag bewuslik in sy liefde? Is jy bewus van hoe baie die Here jou liefhet? As jy by die werk sit in 'n vergadering, as jy met mense gesels, as jy in traffic sit op pad werk toe, is jy bewus van God se liefde? Ek dink as ons meer en meer bewus gaan raak van hoe die Here ons liefhet en hoe baie dit is, gaan dit vir ons makliker wees om liefde uit te leef. Om wanneer ons in gesprekke tree met mense, wanneer ons liefde wil bewys aan iemand, gaan dit vir ons makliker wees, want ons het die bron van liefde, liefde self ontdek in ons eie hart. So ek dink die vraag natuurlik vandag vir jou is, hoe bewus is jy van Jesus se liefde? Hoe leef jy deur en in Jesus se liefde? Is dit al wat in jou gedagtes aangaan? En maak jy jouself, oortuig jouself dat die Here jou so liefhet dat hy sy seun gegee het, dit sodat jy kan lewe. Kom ons bid nou hierdie saam. Here, so baie dankie dat ons net nou hierdie oomblik kan gebruik om bewus te raak van die liefde. Here, want U liefde is te groot en te wyd vir ons om te verstaan. En Vader, my gebed is dat elke liewe een van ons vandag, dat ons deur die liefde sal leef. En Here, dat ons bewus sal wees en onsself in sal wikkel, soos die woorde sê, in die liefde. Here, dankie dat ons U kan ken en dankie dat U liefde nooit sal ophou en nooit sal opgee op ons nie. Ons bid hierdie in die mooiste naam, in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie, lekker dag, goed gaan.